Ons wil jy julle met vergeet om mooi te skryf hê, so hier is 'n bietjie handskrifoefeninge ook wat jy kan doen. As jy nie 'n lynebladsy het, is dit ok, moenie te veel bekommer oor die lyne nie, want ons gaan eers eintlik volgende kwartaal begin met die lyne. Ok, so ons eerste klankie wat ons gaan maak is die L. So ons begin hom bo, hy gaan reguit af. En onthou om daai vingerspasie te maak. En dan maak jy 'n hele lyn vol van hulle. Reguit af. En jy maak jou lyn klaar tot aan die einde. As jy dalk 'n bladsy gebruik met lyne, die L gaan oor twee lyne. Moenie te veel bekommer oor bo en onder raakie. Probeer dat dit ten minste aan die onderste lyn raak. Ons volgende klankie wat ons gaan doen is die I met die kolletjie. So ons maak hom reguit af en jy maak sy swinkie kolletjie. Moenie jou kolletjie inkleur hê. Onthou dis net 'n swinkie wat ons daarbo sit. Ons maak 'n vingerspasie en jy maak nog een, net 'n swinkie kolletjie. En hy is net in een lyn en sy kolletjie is in die boonste lyn. Dan gaan ons ook vir k maak. Nou hy gaan oor twee lyne. Dan kan jy jou hand oplig en dan maak jy sy armpies. Jy maak jou vingerspasie, maak jou k oor twee lyne en maak sy armpies. Moenie jou hand oplig wanneer jy sy armpies maak. Jy maak hulle net aan een. Jy maak 'n hele lyn vol van hulle ook. En die patroon wat ons kan maak is die perkie spring patroon, so hy gaan af, op, af, op en jy begin hom altyd bo en jy eindig hom ook bo. En daar is jou handskrif vir die dag.